Hallo julle, baie welkom hier by vanaand. Ons is so die tweede vrijdag voor die kersttijd, as ons net sê kersttijd, die Christusfeest, wat ons dan weer een van die dag. Wees lang een bietjie rustig. Verlede week as ons nog in die koue plek op bo gewees in Frankrijk, vandag is ons nou in die kantoor. Ek is so dankbaar om bietjie die warmte van Suid-Afrika te kan beleef. Ek sit hier in my kantoor, op 'n lekker stoel, want dit vir my help om te koop vir ons mense wat hier inkom en weer kan gesels. Wees rustig, ek is nou weer in. Ek is nou weer by julle. Ons dank die Here vir die kerstliedjies wat ons nou weer kan begin speel en ons kom in 'n wonderlike tyd so in die kalender van die jaar waar ons spesiaal ons harte voorberei vir die viering van die geboorte van die Here Jesus Christus. So die een van die mooiste profesieë aangaande die geboorte van Jesus Christus en hy word Immanuel wil graag heen wat hierdie resie wat ons graag wil hê ons op fokus. Lees ek nou weer vir julle daar in Hoofstuk 7 van Jesaja 14 sê, die Here sal daarom self vir julle teken gee, 'n jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. Nou die teken, weet ons is die teken wat die herders gesien het, die engel het gesing, toe hulle gaan, hier is hulle as 'n teken en 'n bewys van die koms van Christus, is dat daar sal 'n kind wees wat in 'n krib lê. En die ou vertaling van daai woord, jong vrou of jong meisie of jong dogter, baie keer so vertaal word in die grondteks, praat hulle van 'n maagd. Maar afgesien daarvan, die mooie woord in daardie teks is die woord Immanuel. Ek is besig om voor te berei vir 'n diens vir Sondag. Ek het so 'n bietjie wel gesels rondom die geboorte van Christus. En een van die dinge wat my hart aangegryp het is, die verlange van Moses in Exodus, toe hy die wet van God ontvang, van hom ontvang vir die volk en vir ons as mense ook, toe is daar 'n begeerte by Moses om die gesig van God te kan sien. En God sê, jy kan my nie sien en bly leef nie. Hy sê, maar wat ek sal doen is, ek sal jou in die skeur wegsteek, met my hand toemaak, en dan sal ek verby beweeg, so dat jy my van achteraf kan sien. Ten spyte daarvan, denk ek, het Moses 'n wonderlike ervaring gehad om net in die teenwoordigheid van God so van achteraf te kan sien. Maar vriende, wanneer ons dink aan die geboorte van ons Here Jesus Christus, en Maria en Josef en die wat daar in die stal was, selfs daarna en die disippels, het almal die gesig van God gesien. Die Here kom bederf hulle en seën hulle, en ek weet, daar is misschien baie teologie rondom hierdie saak, maar dit is iets wat so spesiaal vir my was, om te weet dat die Skepper, hy by die sewe, hy by die sterre in sy hande vashou, was in hulle midde. Die een wat hulle gemaak het, was in hulle midde. Hulle het nie verstaan nie. En daai emas gaan ons sê, maar het ons harte nie brandende gewees, in daai wonderlike teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus. Nie, jy weet, ons kan het ook beleef. Geestelik leer, help die Here vir ons deur geloof, om te kan skou, te sien van aangesig tot aangesig een dag, maar in ons stilte tyd, en waar ons 'n ontmoeting met die Here het, waar die Gees van God ter sprake is, kom stel hy ons voor aan God. God is nie meer achter 'n gordyn van skeiding nie. Daar is nie skeiding meer van 'n allerheiligste plek, 'n plek waar die ander kom by mekaar kom in die tempel nie. Ons het direkte toegang tot die kosbare teenwoordigheid van God. En daarom is hy tekst my so mooi. Hy sê, Immanuel, God is hier by ons, het by ons kom bewoon, ons kon aan hom raak, die disciples kon raak aan hom, die apostel kon raak aan hom, die vrou het gesond geraak, te gaan raak aan hom, hy was in hulle midde. Het ons harte nie brandende geboord, sê die Emmausgangers, toe die Here Jesus na sy opstanding
met hulle wandel op daardie pad nie, nie. Ek wil graag hê, of ek nooi julle uit, ondersoek julle harte dat daar weer een tyd sal kom dat ons ontslaas raak van al hierdie geraas, sosiale geraas, die geraas van ons tyd, en in die stilte wanneer ons Kerstyd by mekaar kom hierdie jaar op die geboorte van Christus gaan vier, en selfs daar waar jy nou is, mag die Heere vir jou seën, my vriend en my vriendin en my liewe jong mens, dat jy in hierdie dag, in hierdie oomblik in die nadenke van hierdie kort greep wat ek vir julle gee, die aangesig van God soek, en mag jy hom vandag sien. Heer, ons verlang om jy te sien, en die Heere sê, ek klop aan die deur, en as jy daardeur oopmaak, sê God, die wese van sy seun en die krag van die Heilige Gees, hy kom in om maaltyd saam te kom geniet. Mag jy die vrede van die Here so beleef. Mag jy die gesig van Jesus vandag sien. Kom ons bid net saam. Here, wat 'n voorreg om hierdie woorde te kan uitspreek, dat ons die voorreg het om deur die Gees u te kan sien. Ons sien die Here in die agtergrond saam met ons loop. Ons sien die Here hoe dat die herder is aan wie se hand ons kan vashou en voor ons loop. Ons sien Here hoe dat U vir ons ondersteun. Ons sien dat U ons nog nooit gelos het nie. En dan het ons die kosbare voorreg om die woord te kan sê Emmanuel. En ons weet Here, U is by ons. Al praat ek met hierdie mense oor 'n video. Kyk hulle op hulle selfoon, al kyk hulle op hulle TV's. Daar waar hulle nou is, het hulle die voorreg om jy te kan sien van aangesig tot aangesig in die wyse waarop jy met ons praat. Seën ons asseblief, Here, want ons verlang so na u en alles wat ons doen, ons wil niks doen sonder u nie. Ons eer die kosbare naam dat ons kan sê, Emmanuel. Amen. Mag die Here jou seën, mag jy sy kosbare teenwoordigheid ervaar, mag jy voel hoe hy deur sy gees aan jou hart kom raak. Heere Jesus wil met ons gesels. Misschien met ons op en weg hardloop. We gaan omdraai en sê, ons onthou ons te pa, wat vir ons baie lief is, kom ons gaan huis toe. Mag die Heere hierdie tydperk, waar ons die geboorte van Jesus, aan vier baie speciaal vir julle is. Tot ziens ons volgende week mekaar sien, volgende week gaan ons 'n bietjie meer gesels oor die geboorte, want dan is ons soms 2-3 dae weg, van die Christusfees wat ons gaan vier. Sien julle, en mag die Heere vir julle seën. Al die eerwoord om weer sê ek maar, mag het altyd so wees, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou en hy het jou eerste lief gehad. Tot ziens, ons mekaar weer volgende week sien.